Goeienaand, broer en suster, vriend en vriendin. Ek groet jou in daardie wonderlike, beminnelike naam van ons Here Jesus Christus. Dit mag ook wees dat jy op 'n ander tyd na hierdie opname kyk. Vandag wil ek graag met jou gesels oor 'n onderwerp wat dalk nie so maklik op die oor is nie, 'n onderwerp wat ook vir my baie moeilik was om aanvanklik met julle oor te gesels. Ja, ek het self in my eie hart, moes ek eers mooi luister en mooi hoor wat die Gees van God vir my sê, voor ek self ook hierdie woord aan julle kon bring. Maar ek wil vir jou die volgende sê. Al kom 'n woord soms bietjie hard op die oor, is dit ook nodig dat ons partykeer net moet hoor wat daar gesê word en hoe dinge deur ander mense ervaar en gestel word. Dit mag wees dat jy dalk 'n ander siening of dalk 'n ander opinie mag hê, maar ek glo en weet dat die Gees van ons Here ons altyd sal lei tot die redding en verlossing van siele, want dit is waarvoor ons Here Jesus Christus aan die kruis gesterf het. En mag dit ook so wees dat hierdie woord, dit sal meewerk, en dat dit in jou hart vir jou sal openbaar, 'n ander siening rondom Christendom, wat die wêreld daaraan koppel. En ja, as ek dan 'n onderwerp sou kon gee, vir dit wat ek vandag met jou wil gesels, sal dit wees, hoe sien die wêreld Christene? Wat is jou siening van 'n Christen? Wat is jou idee? Wat is jou norm? Wat is jou waarde, wat jy rondom dit as Christen voeg? Wanneer jy daardie woord hoor, wanneer iemand sê hy's 'n Christen, wat is jou gedagtegang daar rondom? Nou ek wil vir jou sê, my broer en suster, as ek vir u sou sê, neem 'n papier en 'n pen en skryf vir my neer, wat is jou gedagte? Wat is jou idee? Wat is jou opvatting rondom Christen wees? Sal ons dalk miskien baie uiteenlopende gedagtes kry, en miskien sal ons 'n paar kry wat met mekaar konnekteer, 'n paar wat gelykloop met mekaar. En my broer en suster, dit is baie hartseer as ons daaraan dink, en behoort ons dan nie, soos wat Paulus in Efesiërs 4 skryf, een gees, een liggaam, een evangelie, een woord, een Here Jesus Christus. Behoort ons nie as 'n eenheid dieselfde norm, waarde en evangelie en gedagte rondom Christus koester nie? Dit is tog so dat ek en jy van verskillende dinge hou, en daarmee is niks fout nie. Waarmee 'n probleem is wanneer die gedagte rondom Christendom geweldig uiteenlopend is. Jy sien, dit bring 'n beeld in die wêreld teweeg wat mense laat twyfel. Dit bring 'n beeld mee dat mense wonder, wat moet ek nou glo, wat moet ek nie glo nie? Na wie moet ek kyk en na wie moet ek nie luister nie? En dit begin dan 'n baie moeilike saak raak. Ons is in hierdie wêreld waarin ons tans leef, 'n moderne tyd, 'n moderne tegnologiese tyd, waar ons soveel verskillende sieninge rondom die manier van leef is, dat mense baie keer Christendom daaraan wil koppel, of dit wil weglaat, omdat dit vir my moeilik maak, of omdat dit in sekere opsigte dalk vir my voordelig sal wees. Daar is mense, ja, wat selfs die evangelie gebruik om ryk te word. Ek het eendag gehoor van 'n man wat gesê het, dat in Amerika dit een van die dinge is wat jy gou geld kan maak, as jy 'n baie goeie evangelis is, iemand is wat baie goed die woord kan bedien, en baie goed is om te kan spreek, kan jy baie gou dalk daar net so 'n gemeente op die been bring, en 'n paar rand in die sak bring. En dit is hartseer, as jy hierdie dinge hoor, as jy dit hoor. Ek het eendag gehoor hoe 'n jong man sê, hy is 'n Christen, maar soms sit hy dit net so bietjie een kant, want 'n mens moet daarom ook
die wêreld geniet en die dinge van die wêreld geniet. Dit is baie hartseer, broer en suster. Want jy sien, ek het nooit ergens in die woord of enige plek gelees dat Jesus, die evangelie wat hy gebring het, en die woord wat hy bedien het, net vir 'n oomblik eenkant gesit het, en net 'n bietjie deel geword het van die wêreld nie. Selfs toe Satan hom versoek het hy glad nie, na 40 dae se vasting, na 40 dae weerhou is van kos, vir hom kos aangebied is, vir hom rykdom aangebied is, status aangebied is, glad nie, een oomblik op sy geskuif het wie hy is nie. Hy het presies geweet wie hy is. Hy het presies geweet waarvoor hy staan. Hy het presies geweet in wie hy gewortel is. Hy het dit presies geweet. Die vraag is, weet Christene vandag? Weet Christene vandag wat Christenskap is? Weet Christene vandag hoe om te leef dat die wêreld kan sien, hierdie is kinders van God. Elke mens het 'n wêreldsiening, het 'n raamwerk wat hy koppel aan Christenskap. Jy sien, as jy groot word in 'n huis waarin daar sekere beginsels, sekere norme is, dan leer 'n ou sekere van hierdie beginsels en norme aan. En daarom as 'n vrou en man trou, is dit baie keer moeilik om net so bietjie vir mekaar 'n bietjie geleentheid te gee om jouself te wees, want ek is gewoond in my huis het ek het so gedoen en ek was gewoond, maar nou dat ons een word, nou dat ons saam is, moet ons saam besluit, saam sekere dinge doen. En is dit nie ook wat 'n kind van God behoort te doen nie? Wanneer ek sê en bely Jesus Christus, moet ek nie ook een word met hom nie. Moet my gedagtes en my idees en my beginsels nie ook een word met hom nie. Daar was 'n groep gewees met die naam van Barna Research Group in Amerika, en hulle het daarso 'n research gedoen oor die feit dat hoeveel mense kennis dra oor die Bybel, en hulle het bevind dat 4% van die mense wat sê hulle is Christene, soos hulle dit noem, 'n biblical knowledge het van die woord. In ander woorde, so iets weet van wat in die Bybel aangaan. So 4%. Ja, my broer en suster, dis hartseer. Ek het al met mense gesels, en miskien het jy dit ook teëgekom, wat baie gou wanneer hulle self verdedig, of wanneer hulle ietsie wil noem, gou iets uit die Bybel uithaal, maar dit heeltemal verkeerd quoteer, of dit heeltemal verkeerd uit die woord uithaal, en dan dit gebruik om hulle self te bevoordeel. So kan ons van Johannes 2 praat, waar Jesus water in wyn verander het. Hoeveel opvattings, hoeveel sieninge is daar rondom? Hoeveel keer vra mense daardie vraag, mag ons nou iets drink, mag ons nie? Mag ons dit doen en mag ons nie? Hoeveel? Wat is die term matigheid vir oë? Al daardie dinge kom ter sprake, en weet jy, dit maak dit baie moeilik, want nou is dit 'n goeie mens, of dit is selfs 'n bedienaar van die woord, en hy verkondig ietsie anderste as wat die bedienaar om die hoek verkondig, of die bedienaar op 'n ander plek verkondig, en dit, my broer en suster, bring verwarring. Ek dink 'n persoon het een keer gesê, die grootste verwarring is baie keer in die kerk. Die grootste verwarring vind baie keer onder Christene self plaas, omdat hulle self nie weet presies waarvoor hulle staan nie. Daar's 'n man wat in die Bybel een keer na Jesus toe gekom het. En hierdie man is 'n man wat baie kennis gehad het rondom die woord. Inteendeel, hy was 'n leraar. Daar word nie ook baie oor hierdie man gesê nie. Maar hierdie man het na Jesus toe gekom, want hy het gesien, hierdie Jesus, hierdie persoon, praat iets wat anders is, iets wat gebeur met jou, iets wat in jou plaasvind, sodat jy totaal en al verander, iets wat
jou radikaal verander. En dit het hom aangegryp, dit het iets in sy hart geprikkel oor hoe verander jy totaal en al, hoe word jy heeltemal totaal en al anderste, 180 grade omkeer, totaal en al anderste as wat jy was. En hierdie man se naam is Nikodemus, en ons lees dit daar in Johannes 3, en ek wil graag vir jou daar lees, vanaf vers 1, en daar was 'n man uit die Fariseërs met die naam van Nikodemus, 'n owerste van die Jode. Hy het in die nag na Jesus gekom en vir hom gesê, Rabbi, ons weet dat u 'n leraar is, wat van God gekom het, want niemand kan hierdie tekens doen, wat u doen, as God nie met hom is nie. Een van die dinge, wat Nikodemus radelik raak sien, hierdie man doen kragtige dade. Hier gebeur iets, waar hierdie man beweeg. Hier gebeur dinge, dis nie net, ons praat mooi preke, en ons gee mooi woorde, en ons leef net 'n gematigde mooi leefstyl nie. Nee, jy vind definitief iets plaas, waar hierdie man beweeg, en jy weet, Jesus het baie in die middag, baie in die dae, in die dagtyd, het was al baie redenasie onder die Fariseërs en skrifgeleerdes oor Jesus, en Nikodemus het in die aand omgekom, en hy wou nie deur die dag met hom hieroor gesels nie. En hoor wat sê verder, Jesus antwoord en sê vir hom, Voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy nie die koninkryk van God sien nie. Nou, die term wedergeboorte, my broer en suster, sal ek nie in hierdie kort tyd met jou kan bespreek nie. Wat ek wel vir jou sê is dat Nikodemus het ook nie geweet, wat is hierdie totale, radikale verandering nie. En nou gaan Jesus en hy sê, en Nikodemus vra die volgende vir Jesus. Nikodemus sê vir hom, hoe kan 'n mens, as hy oud is, gebore word? Hy kan tog nie 'n tweede keer in die skoot van sy moeder ingaan en gebore word nie. Jy sien, is dit nie vandag ook so, dat mense nie kan verstaan, jy kan verander nie. Hoeveel keer hoor ons baie keer, dis maar ek is maar so, ek het so geleef, ek het maar so groot geword, ek het een keer gelees, van 'n tweeling, wat hulle mee gepraat het, en die een van die tweeling, is 'n neurochirurg, hy's 'n bekwame neurochirurg, en die ander een is 'n boemelaar. En daar is die vraag, en hulle altyd vra die volgende vraag, hoekom het jy dit geword wat jy geword het? En die man wat die neurochirurg is, het gesê, my pa was 'n dronkaard. My pa, daar was nooit geld in die huis nie. My ma altyd geslaan, en dit het my gemotiveer om meer te wees as wat hy is. En die ander een is daar dieselfde vraag gevra, en hy het gesê, wat kan jy anders te verwag? Ek het uit so 'n huis uit gekom. Jy sien my broer en suster, vandag word dit ook gevra daardie vraag. Hoe is dit moontlik dat ek kan verander? Ek het al een keer gehoor hoe iemand vir 'n ander persoon sê, ek het my lewe verander. My lewe het 'n totale verandering, iets binne in my verander. En die ander persoon sê, ag ja, weet jy, dit sal na 'n maand of 2 maande gaan dit, ja, dis goed, ek het dit al baie gehoor. En dankie Here, daai man het verander. Soveel so, dat die ander man na 2 jaar gesien het, en self ook verander het. En ek wil vir jou verder lees, Jesus antwoord, voorwaar ek sê vir jou, as iemand nie gebore word nie, uit water en gees nie, kan hy in die koninkryk van God nie ingaan nie. Hy kan nie daar ingaan nie. Hy kan nie ingaan, as daar 'n radikale verandering, as daar in hom 'n openbaring word, soos wat Petrus gesê het, en toe Jesus gevra het, wie sê julle is ek? En hy het sê, u is die seun van die lewende God, u die woorde van die ewige lewe, u is die Jesus Christus. Die gees van God moet dit aan jou openbaar, kan hy nie in die koninkryk van God ingaan nie. Nie 'n mooi lewe, net 'n woord Christendom, 'n min of meer norm, 'n min of meer raamwerk nie. Jy sien, die raamwerk wat baie keer gekoppel word aan Christendom is iemand wat daarom Sondag bietjie kerk toe gaan, of miskien een keer 'n week na 'n diens luister, of daarom daar 'n diens kyk, of iemand wat hom kan geniet, maar perke ken en matigheid voor oë kan hou. Iemand wat daarom die Bybel lees en die stories daarin ken. Dit is baie keer hoe die wêreld Christendom definieer.
En dit maak dalk vir jou vandag klink verskriklike woorde, en ek maak dalk vir jou baie prakties, en dit maak dalk vir jou dalk miskien afgewater klink, ek weet nie. Maar ek wil net vir jou sê, ons het Christendom op so 'n vlak gebring, dat dit so moeilik geword het, om dit te definieer. Want ek het aan die begin vir jou gesê, gaan sit en definieer dit. Gaan sit en skryf neer, wat jy in 2020 sien en dink van Christendom. Verder staan nie, wat uit die vlees gebore is vlees, en wat uit die gees gebore is gees. Halleluja. En dan sê hy, moenie jou verwonder dat ek vir jou gesê het, julle moet weer gebore word nie. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom nie. My broer en suster, wanneer jy jou hart oopmaak, wanneer daar in jou 'n begeerte na God is, 'n werklike soeke na God is, en die gees van God in jou inwerk, broer en suster, vind daar 'n verandering plaas. Vind daar 'n radikale verandering plaas. 'n Verandering wat plaasvind, soos wat Paulus geskryf het. Hy het gesê, jy word 'n nuwe mens. 'n Nuwe mens. Jy word totaal en al verander. Ek wil vir jou verder lees. Die wind waai waar hy wil, en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom nie, waarheen hy gaan nie. So elkeen wat uit die gees gebore word. Jy kan die woord bedien. Jy kan die evangelie bring. Jy kan met mense praat soos wat ek nou met jou praat. Ek kan met jou praat oor hierdie terminologie wat dalk nie vir jou so hoog klink nie. Maar my broer en suster, as die gees nie in jou openbaar nie, as die gees nie in jou openbaar Jesus Christus nie, kan daar geen verandering plaasvind nie. Sal Christendom slegs 'n bepaalde norm wees wat jy daaraan koppel, wat die wêreld daaraan koppel en hoe die wêreld dit sien. En dit sal nooit 'n eenheid wees nie. Dit sal altyd wees soos wat ek dink Christendom behoort te wees. En dit moes Nikodemus verstaan. Hy moes verstaan, jy verander. En wanneer jy verander, dan begin jy so dink. Paulus het nooit verskil van Jesus Christus nie. Dieselfde prediking as Christus het hy verkondig. Petrus het nie verskil van Christus nie. Hoekom? Want in hulle is geopenbaar wie Christus is en wat Christendom behoort te wees. Wat dit is om 'n kind van God te wees. Dan gaan daar verder. Nikodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israel en jy weet nie hierdie dinge nie? En jy weet nie hierdie dinge nie? Voorwaar ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet. Ons spreek wat ons weet. Ons getuig van wat ons gesien het en julle neem ons getuienis nie aan nie. Ons getuig. Ons praat van wat ons gesien het. Julle het die boeke, hulle die Torah, die Septuaginta, die boeke gehad. Hulle, die getuienis is daar. Hulle kan sien die tekens en hy erken aan die begin, Nikodemus, die tekens. Maar hulle kan nie verstaan. Hulle kan nie verstaan dat wanneer jy Jesus aanneem, is daar 'n verandering in jou lewe nie. Is daar 'n totale en radikale verandering. Ek wil vir jou lees wat skryf Paulus aan die Korinte en sy preek van sy aard van sy prediking is die volgende. Hy sê daar in 1 Korintiërs 2 vers 12 sê hy, ons het ewenwel, dis nou ons wat die gees van God ontvang het, nie die gees van die wêreld ontvang nie, maar die gees wat uit God is, sodat ons kan weet wat God ons uit genade geskenk het. Dis groot woorde, my broer, ek kan nie hierdie vir jou alles verduidelik nie, maar ek en jy, wanneer ons weet wie Christus vir ons is, wanneer ons identiteit in Christus is, wanneer ons verstaan die genade wat hy bewerk het, nie vir my en jou om net te doen wat ons wil nie, maar die genade wat hy vir ons bewerk het om te kan verander, om wedergeboorte te kan ervaar, om te verander radikaal wie ons is. My broer en suster, as ons dit verstaan, dan leef ons enorm uit wat die wêreld kan sien. Daar beweeg waarlike kind van God en Christus is in hom. Soos wat daardie demone Jesus herken het toe hy daar uitgekom het na daardie tyd in die woestyn. Hy daar uitgekom het hulle hom dadelik herken en het gesê, ons weet wie hy is. U is die seun van God. Hulle het geweet wie hy is. Hoe het hulle geweet wie hy is? Hulle het nie aan die vlees gesien wie hy is nie. Hulle het gesien wat binne in hom is. My broer en suster, is dit wat die wêreld
sien in my en jou? Kan hulle Christus in ons sien, of al hierdie goed wat ek aan die begin genoem het? Koppel hulle dit aan wat ons doen, koppel hulle dit aan ons vlees, koppel hulle dit aan hierdie liggaamlike beeld, of sien hulle in ons 'n eenheid? Sien hulle in ons 'n radikale verandering? Hier staan verder geskrywe, daarvan spreek ons ook nie met woorde wat die menslike wysheid leer nie. Nicodemus kon nie met sy menslike wysheid hierdie verstaan nie. Ek en jy, my broer en suster, kan nie met ons menslike wysheid dit verstaan nie. Dit is 'n verandering wat soos 'n wind kom en dit verander my en jou lewe. Die begeerte moet in jou hart opgewek word om te weet wie Jesus is. Jou soeke moet Jesus wees. Hoe meer jou soeke is, hoe meer dit 'n soeke in jou word 'n begeerte, hoe meer sal jy begin besef dat ek moet verander word na die beeld van Christus. Ek moet so lyk. En wanneer ek so lyk, dan sien die wêreld Christus. Hoe sien die wêreld vandag Christus? Hy's nie hier nie, hy het opgevaar. Die Gees is hier om Christus aan ons te openbaar, maar ek en jy moet dit leef. As ek en jy dit nie leef nie, hoe kan hulle weet hoe Christus is? Hoe kan hulle weet hoe hierdie evangelie van krag is? As ek en jy bid, as ek en jy praat, my broer en suster, moet hulle hoor die woorde van Jesus. Soos wanneer Paulus en Petrus gepraat het, het hulle die woorde van Christus gehoor. Kolossense sê, die woorde van Christus moet ryklik in julle woord. Dit moet ryklik in jou wees. En wanneer jy spreek, spreek woorde van Christus. Spreek dit soos dit is. Hier staan verder geskrywe, maar met die wat die Heilige Gees leer, sodat ons geestelike dinge met geestelik vergelyk. Nie met die wêreld nie. Geestelike dinge met geestelik. Wanneer dit in jou openbaar is en wanneer ek en jy wedergebore is, vergelyk ons geestelike dinge met geestelike dinge. En dan in vers 14, maar die natuurlike mens neem die dinge van die Gees van God nie aan nie. Die natuurlike mens kan die dinge van God onmoontlik nie aanneem nie. Dus kom Nicodemus uit sy natuurlike kennis en sy natuurlike verstaan wedergeboorte glad nie kon verstaan nie. Want dit is 'n proses wat in my plaasvind wanneer ek begin verstaan wat Christus vir my bewerk het. Wanneer ek begin verstaan wat die genade is, en jy kan in Romeine 6 gaan lees die genade. Jy kan gaan lees die hele boek van Romeine, kan jy gaan lees en gaan kyk hoe groot die genade is wat God vir my en jou bewerk het. Hoeveel het hy vir ons bewerk? En dan staan nog geskrywe, maar die natuurlike mens neem die dinge van die Gees van God nie aan nie, want dit is vir hom dwaasheid, en hy kan dit nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel, omdat dit geestelik beoordeel word. Hy kan dit nie verstaan nie. Geestelik, my broer en suster, moet daar 'n verandering plaasvind. As ons gaan kyk wat Paulus vir ons daar skryf in 2 Korintiërs, en ek wil hiermee afsluit, 2 Korintiërs, daar staan geskrywe in 2 Korintiërs 5 vers 17 die volgende. Daar sê hy, daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Dit moet verbygaan. Jy kan nie soos wat daai jong man gesê het, jou Christendom 'n bietjie eenskapskyk en nou 'n bietjie weer deelgenootskap in die wêreld hê. Dit kan nie wees nie. As ek daai ou dinge afgestaan het, as ek met daai dinge afskeid geneem het, en Christus in my gewete baar is, en ek verstaan die genade in Christus, my broer en suster, dan leef ek 'n nuwe lewe. Dan word ek anders. En dan wanneer die wêreld jou sien, dan sien hulle, hier is 'n radikale verandering. En onthou my broer en suster, wanneer ek en jy verander na die beeld van Christus, sal hierdie wêreld my en jou oordeel. Want onthou nou, ons lyk nie meer soos die wêreld nie. Dan raak dit moeilik en dan gaan jy dinge hoor wat dalk vir jou anders klink, omdat jy anders lyk. Omdat jy Christus verkondig, omdat jy Christus leef, omdat die Gees in jou die evangelie van Christus opwek. As ons gaan lees, wat staan daar in Jakobus geskryf, Jakobus 1 vers 21, daarom doen afstand van alle veiligheid en oorvloed van boosheid en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om jou siel te red. Net Jesus Christus kan jou siel red. Wanneer jy hom ontvang, en jy verander, en jy word gewederbaar, dan kan die wêreld sien wie Christus is. My broer en suster, dis wat hierdie wêreld brood nodig het. Hy moet sien
Hy moet weer sien wie Christus is. Hy moet sien hoe Christus geleef. Hy moet sien wat Christus vir hom kan doen. En hoe kan hy dit sien? Ek en jy moet so leef. Ek en jy moet die getuienis wees. Jesus het gesê, wees getuienis. Hy sê, ek gee julle 'n nuwe gebod, dat julle mekaar sal lief hê, en hierom sal die wêreld sien, dat julle aan my behoort, dat julle myne is, en dit sal 'n getuienis wees. Dit sal 'n getuienis wees. My broer en suster, ek vra weer vir jou, hoe lyk Christendom vir jou? Hoe leef die sogenaamde Christene en kerkgangers die beeld van Christus uit? Leef hulle die beeld van Christus so uit, dat daar iemand soos 'n Nikodemus na jou toe kom en vir jou vra, wat is hierdie wat in jou is? Want ek soek dit ook. Verduidelik dit vir my. En dat die Gees daardie persoon verander. My broer en suster, kom ons sluit die oë. Here ons God, almagtige Vader, dankie Here vir wat Jesus Christus vir ons bewerk het. Dankie Here dat hy vandag nog red, dat hy vandag nog verlos. Dankie Here vir die uitstorting van die Heilige Gees, vir die kragtige werking van die Heilige Gees. Here, ek wil bid my God, dat elkeen wat 'n behoefte het, elkeen wat 'n verlange het, elkeen wat 'n begeerte het, Here, na Jesus, o Here, die Gees in hulle sal opwek, en in die Gees, Here my God, daar 'n verandering sal plaasvind binne in hulle, Here. 'n verandering, Here, wat radikaal is, 'n verandering wat die wêreld sal sien. Wat het jy by jou? Ek soek dit ook. Here, hierdie verandering. Here, ek bid my God dat die evangelie, Here, in hierdie land en in hierdie wêreld sy snelle loop sal hê. Here, dat ons kragtige getuies van 'n lewende God sal wees. Here, dat mense wanneer hulle na ons kyk, Here, sal smag, Here, na Jesus Christus, die wins, die een deur wie alles moontlik is. Here, ek dank U daarvoor. Here, ek prys U daarvoor. En ek bid, Here, dat U nou, Here, in hierdie oomblik, na elkeen wat na hierdie gaan luister, kragtig in hulle sal werk, en hulle sal openbaar Jesus Christus. Ek prys U daarvoor, en ek loof U daarvoor, Here, in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê, 'n wonderlike aand verder hê, en mag jy weet, Jesus het jou lief, en mag jy weet, jy kan verander. Roep na hom, soek na hom, en hy sal jou hoor, en hy sal jou verander. Ek groet jou in daardie wonderlike, beminlike naam van ons Here Jesus Christus.